Toe die vakbonde in November vir hulle werkers by die Suid-Afrikaanse lugdiens 'n verhoging van 5,9% volgende jaar beding het, terwyl daar regtig nie geld is nie, het baie analiste en auditeurs gewaarsku dat dit die einde van SAL kan beteken. Nou het die regering skielik omgeswaai en gesê, ja goed, eintlik is dit tyd dat SAL vrywillig in sakeredding geplaas gaan word, wat beteken dat die regering vir die eerste keer in die lugdiens te bestaan van meer as 70 jaar beheer oor die lugdiens verloor en kan inderdaad tot die sluiting van SAL aanleiding gee. Jannie Rousseau en Ryk van Niekerk was by my in ateljee om die verrykende implikasies van die staatse besluit vandag te bespreek. Dan, die grondwet is 'n dokument wat guldig is as die beste in die wêreld toe dit in 1996 aanvaar is, maar Koos Malan sê ons moet bekommerd wees oor die politieke rigting wat die grondwetlike hof inslaan. Luister wat hy sê in sy nuwe boek oor hierdie saak. Die nasionale gesondheidsversekering was ook hierdie week op ons agenda. 10,8% is met hoeveel belasting sal moet styg as die NGV geïmplementeer word soos vir die regering tans beplan in 2026. Hieroor was twee kenners wat 'n verslag oor die NGV opgestel het vir solidariteit by my in die ateljee om daaroor te praat. En dan laastens natuurlik, die DA se burgemeester in Johannesburg het die week sy pos ontruim en die ANC is terug in beheer. Gaan hulle aan die beheer van Johannesburg kan klou en wat beteken dit vir die plaaslike regeringsverkiesing in 2021? Dis hierdie week se uitsending van Kain Verslag en Gesprek.